You know what, guys? It has been 30 years. I've never been a racist. I didn't grow up in the racist era like my dad did. But apparently, Malema, nobody cares. Malema must just fuck off back to Zim, where he must be. I don't even know, is he legal in our country? But I want to say one thing, and I want to give you guys a warning right now. Ons is gatvol vir julle kak. Ons is gatvol. Ek het baie mense wat vir my werk. Hulle respekteer my en ek respekteer hulle. Daar is so baie goeie wit mense, swart mense, Indians, noem hulle. Maar die hele paar fokkers. Weet jy wat? Julle moes nog 'n generasie gewag het. Van op hierdie generasie is die ou oorlogmanne nog hier. En ek sê jou nou, ek is nie 'n rasis nie. Ek wil nie weer 'n mens se lewe vat nie. Maar as dit so aangaan, het julle kak. Don't think we are afraid of you. We are not. Ons het ons goed agter mekaar gekry. Nou is ons reg vir julle. Malema, if you want to tell us war, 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 kom met jou fucking war boot. Julle almal. But I don't just want to fight in this movie for all the fucking corruption and everything wat hierdie dom konte alles vir ons fucking doen. Huh? They stealing your fucking money, man. I'm just a plain fucking plat Suid-Afrikaner wat gatvol is om gedreig te word. Ek het trots, ek het kinders, ek het kleinkinders en ek sê nou vir julle, as dit so aangaan, gaan ons ons wapens optel en ons gaan beklei en ons gaan vir mekaar doodmaak. Dis julle fucking keuse. Julle fucking keuse. Ek wil nie beklei nie, maar ek is moeg om soos 'n hond in my eie land gebehandel te word. So, if you want war, Malema, we'll give you war, you little fucking prick. Fuck back to Zimbabwe, man.